Numeri 23 vers 19 sê God is nie 'n mens nie, daarom lieg hy nie. Hy gaan nooit terug op sy woord nie. Dink jy God beloof iets en doen dit nie? Het hy al ooit iets gesê en nie sy woord gehou nie? Is dit nie 'n pragtige skrif hierdie nie? As ons die onverwagse, oorweldigende, meer as wat ons kan dink goedheid van God wil ontvang, moet ons bereid wees om 'n geloofsprong te maak tot in die hand van 'n God wat ons nooit in die steek sal laat nie. God het reeds bewys dat hy alles sal doen om ons te red, selfs tot die uiterste om sy geliefde seun te stuur om ons van ons sondes te red. Hy het reeds getoon dat hy 'n vrygewige voorsiener is, wat die vensters van die hemel oopgemaak het om oorvloedige seëninge uit te stort. Hy het vir ons gewys dat hy die wat aan hom behoort sal verlos van 'n wêreldwye vloed, van 'n vuuroond, van 'n middernagtelike ketting in 'n tronksel. Hy het dit in die verlede gedoen, so ons weet hy sal dieselfde doen in die hier en die nou. Soos wat ons 'n nuwe jaar instap, verwag ons dat die goedheid van God reeds in die komende 12 maande op ons wag. Ons hoef nie angstig te wees nie, geen behoefte om te vrees wat die toekoms kan bring nie. Ons het reeds sy onfeilbare getrouheid gesien, want hy het dit bewys. Wanneer ons geloof stewig gefestig is in Christus Jesus, is alle dinge moontlik. Maak nie saak wat voor lê nie, hy het ons meer as oorwinnaars gemaak. Abba Vader, dankie Here vir hierdie kosbare woorde vandag. Dankie Here dat ons kan uitsien na hierdie nuwe jaar. Dankie Here dat ons kan elke dag instap met 'n verwagting dat U ons gaan bless en dat U al reeds vir ons die weg gebaan het. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.